Vandag praat ons oor die koninklike aankondiging van heelheid. Die oomblik wanneer jy besef God het jou reeds gekies, hou jy op om liefde te wil verdien en begin jy vanuit liefde leef. In die antieke wêreld het 'n boodskapper uitgeroep: "Die oorlog is verby, die koning het gewen." Dis presies wat die evangelie beteken. Nie 'n waarskuwing nie, maar absolute oorwinning. Efesiërs 1 vers 13 sê: "Jy het die woord van waarheid gehoor, die goeie nuus van jou saligheid, nie net vergifnis nie, maar heelheid, herstel en 'n heeltemal nuwe lewe. Wanneer jy glo, sê God, behoort jy aan my." Hy verseël jou met sy gees, sy merk van eienaarskap, beskerming en egtheid. So leef nie meer om aanvaarding te kry nie, maar uit aanvaarding. Onthou, jy's gekies, geliefd en verseël vir ewig. Dit is jou koninklike aankondiging vandag van jou heelheid in Christus. Die oorlog is verby. Christus het gewen en jy leef nou in sy oorwinning.